Die diagram hieronder verteenwoordig 'n sel wat gebruik word om koper te suiwer. Watter een van die volgende stellings is waar? Die korrekte antwoord is B. Die massa van X neem toe. Kom ons kyk na al vier die opsies. X is die katode waar die koperkatione gereduseer word tot koper. Nou opsie A sê X is van platinum gemaak. Nou alhoewel jy platinum sou kon gebruik om dit te doen, is hier twee probleme. Eerstens, platinum is aansienlik duurder as koper, so vanuit 'n praktiese oogpunt gaan ons nie 'n platinum elektrode gebruik nie. En tweedens, die doel van elektroraffinering is om onsuiwer koper te suiwer. So jy gaan 'n koperelektrode eerder gebruik as katode, sodat jou finale produk slegs uit koper bestaan. As jy platinum gebruik, gaan jy in elk geval met 'n probleem sit, want nou het jy 'n mengsel van platinum en koper. Daarom is A verkeerd. Soos daar meer en meer suiwer koper neerslaan op die katode, gaan die massa van die katode toeneem. Met ander woorde, B is die korrekte antwoord, die massa van X neem toe. Dan C, X is die elektrode waar oksidasie plaasvind. Dit is nie korrek nie. X is die elektrode waar reduksie plaasvind. Die onsuiwer koper is waar die oksidasie plaasvind. En dan D, X is aan die positiewe terminaal van die kragbron verbind. Onthou, elektrolitiese selle, paniek. Positief is die anode en negatief die katode. X is die katode waar reduksie plaasvind, met ander woorde, negatief is die katode, positief is met ander woorde verkeerd.